Bid vir my was haar versoek. Ek kry amper daagliks versoeke vir gebed. Maar my doelwit is nie om vir die mense vis te gee nie, maar om hulle te leer hoe om vir hulle self vis te vang. Hier is 'n voice note wat ek ontvang het van 'n vriendin van my af. En ek wil dit so graag met jou deel. Van 'n mama wat vir haar seentjie gesond gebid het in 'n staatshospitaal se wagkamer. Ek glo in die krag daarin om vir jouself te bid. En hierdie getuienis het my so geveel, ek moes sommer dadelik 'n video daarvan maak. Ek hoop dit bemoedig jou so baie soos wat dit my bemoedig het. Watter groot gebedsversoeke het jy vandag? En hoe kan jy hierdie getuienis gebruik sodat die vuurtjie wat binne in jou is, laat aansteek? Wat meneer, ou Shamaine. En sy vertel toe hierdie getuienis donderdag. Dink ek het julle in hierdie een van 'n net as jy gehoorsaam is en doen wat die Here vir jou sê, dan gebeur daar wonderwerke. En hier vertel sy die getuienis onder die boom van 'n seentjie wat geval het by die skool, baie seer gekry, sy knie, hy kon glad nie loop nie. Ek dink hy het sy kruisligamente geskeur en die skool het al gebel gesê sy moet hom kom oplaai, maar sy moet stop by sy klas want hy kan glad nie loop nie. Sy been is ja, ek weet nie wat die woord nie, maar in elk geval sy sien so reis en sy gaan haal haar seun by die skool. Hy sal seker 12-13. Ja. En sy sê hy huil so, hy kan glad nie op sy been trap nie. Hulle moet hom dra en hulle het nie 'n mediese fonds nie. Ek gaan by hierdie algemene hospitaal in. En sy sê Elmarie en ek sien net hierdie massa mense want ons hospitaal, jy weet mos nou mooi lyk staatshospitaal. Sy sê dis massa en massa mense. Sy sê Here, ek sien die kans en my kind is in 'n toestand, hy's in pyn. Hy sit hier langs op 'n bankie, hy huil, al hierdie leers moet ingevul word, jy weet mos nou maar hoe dit gaan. En sy sê, sy sit so langs, maar sy is so moedeloos en sy hoor so stemmetjie wat sê, bid vir jou kind, bid vir sy knieg. Sy sê, nee, sy sê nie, oe jeetiekie, kyk al hierdie mense, wat gaan hulle van my dink? Sy sê, nou sit sy, maar hierdie kind is in 'n toestand, hy is in pyn. En sy sien, dit gaan 'n lang dag word, want daar is honderde mense nog voor hulle. En sy hoor net, bid vir jou kind se knieg. Bid vir geneesing. Sy sê nee, sy kan nie dit doen. Sy hoor 'n derde keer bid vir jou kind. Sy sê en sy besluit wag, sy gaan dit doen. Sy gaan sê sy sit op haar knieë voor hom en sy begin net bid. Sy sê sy gee nie om wie kyk vir haar, wie sê wat nie, wie fluister wat nie. Sy maak dit. En bietjie Shamaine so, ag bietjie as sy bid, dan sê sy altyd, ag Here, U hoor my hart. Ek weet nie eintlik mooi om dit te sê nie. Sy bid altyd so, Here, ek verstaan nie, nie. Ek kan dit nie dit sê nie want ek het nie woorde nie, maar U weet wat ek eintlik wil sê. En so bid ou Shamaine. Nie hoë woorde nie, sy sê vir hom soos hy is. En sy sê en so bid sy en sy sê Here, sy sê sy vat net so sy knie, sy sê Here, ag maak asseblief my kind se knie gesond. U kan dit doen. U is die groot geneeser. Sy sê en sy staan op en sy sit. En hy op huil. En sy vra na rukkie van hom, voel jou knie? Hy sê nee, ek voel ek kuis. Sy sê nou buig bietjie jou knie. Hy sê hier buig hy die knie. Sy sê staan op. Haar staan hy op. Sy sê loop, daar loop hy. Sy sê daar stap hulle uit die hospitaal uit sonder dat haar kind 'n dokter of enige iemand gesien het, sonder dat daar ekstra liggaam is, niks. 'n Week later hy my keer niks, Nadia. Sy sê die Here het my kind gesond gemaak. En dit dink ek net weer, ons geloof is so klein, hè. Ons kan so maklik vir ander mense sê maar bid vir dit of bid vir dit, maar ons bid nie altyd nie. Sê net bid, ons glo en ons vertrou en ons bid. Hierdie vrou het in haar eenvoudigheid op haar knieë gegaan in die hospitaal voor haar kind. Maak nie saak wie of wat of hoeveel mense haar verby en sy het net gebid. En die Here het haar kind in 'n oomblik gesond gemaak en dit was net weer vir my so mooi 'n getuienis van die Here hoor ons en as ons net gehoorsaam is en vir hom vra en in geloof glo, kan daar soveel wonderwerke gebeur. So